van die woord Zoom bijeenkomst. Op Basraak, Web Radio. Als ik morgen, mannen. Het is voor mij een groot voorrecht om volgende met jullie te gesels. Ik is gewoonlijk al achter die scherms betrokken, wat het voor mij meer gemakkelijk is. Maar ik heb vir Andrew gevraagd, ik wil graag een boodschap geven. Ik geloof het kom uit mijn hart uit, so als het een beetje sikkel gaan, moet jullie maar verskoon. Die thema van vanochtend is Jesus nooi jou uit om hom te volg. So 15 jaar gelede was ek in Zweden gewees vir 6 maanden vir opleiding. En die een naweek is ek en een paar collega's, ons het bykie die land gaan verken. En ons kom by een klein dorpie met een klipkerk. Die kerk is in die middeleeuwe gebouw gewees. En ons is toeriste, ons neem foto's en soos ons foto's neem, kom daar toe ou oom en tannie aangestap. En my een collega begin met hulle gesels. En wat het toe op neerkom is dat die oom en tannie die laaste 2 lidmate van die kerk was. Een keer 'n maand kom 'n predikant voorbij en dan preek hy vir die oom en tannie. En dit was 15 jaar gelede gewees. Ons het die kersdag toe nooi een gesin my vir kersete en ons het so bykie gesels oor kersdag, maar nie veel nie. En die bykie wat ek kon met hulle gesels daaroor kom ek achter, maar Jesus het vir hulle legende geword. Vir hulle is dit iemand wat dalk moontlik lang gelede op aarde was. Maar het is lang al nie meer een realiteit vir hulle nie. Vir oggend praat ek eerstens met myself en tweedens praat ek eindelijk met een generatie wat groot geword het met Facebook en YouTube. En hulle moet vir hulle self probeer uitklaar, is dit wat in die Bybel staan nog waar? Er is soveel insette in ons levens en soveel opinies. En dit is my hart volgend om met hulle te gesels. As ons kyk na die story van toe Jesus op aarde was, dit is omtrent 2000 jaar terug. As jy nog terug gaan, as jy begin by Abraham, dit is meer as 4000 jaar terug. En dan kan jy vir jouself vra, maar is dit nog relevant vandag? Dan wil ek vir julle lees uit 2 Petrus 3. Een ding moet julle echter nie vergeet nie, geliefdes. Vir die Here is een dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos een dag. Daar is tye wat my geloof sterk is, en daar is wat tye wat my geloof swak is, en as ek soos Thomas, ons lees in die boek Johannes, wat Thomas sê vir sy mede disciples, hy sal nie glo dat Jesus opgestaan het, voordat hy nie die merke aan sy lyf gesien het van die kruisiging nie. En wanneer my geloof so is, dan gaan soek ek na vandagse Paulus en Petrus, en ek wil so paar verhale vandag met julle deel. Die eerste een is uit die Bybel uit, en die ander 2 is verhale van vandag. Dankie, Jean, vroeg nie. Die skilderij wat julle daar sien, is baie treffende skilderij. Dis is 'n jong man wat op 'n bankie sit. Jy kan sien sy rugsak en sy slaapsak is al langsom. En die jongman is dalk 'n swerwer. En aan die ander kant van die bankie sit Jesus. En hy antwoord hierdie jongman se vraag. En met hierdie gedagte wil ek met julle praat oor die verhaal van Matteus. Jesus was in Kapernaum gewees. Hy was op pad na die rigting van die see toe. Toe hy verby die tolhuis gestap het. Nou in daardie tydperk was die tollenaars die mense wat die belasting ingevorder het vir die Romeinse Ryk. En hulle was nie baie gewild gewees nie. Hulle het meer belasting gevat as wat hulle moes. Soos die boere en die handelaars wat verbygestap het, het hulle dan in die tolhuis gesit en hulle die belasting gevat. En op hierdie dag stap Jesus verby die tolhuis en hy sien vir Matteus daar sit. En ek lees vir julle uit Matteus 9. Terwyl Jesus daar vandaan verder gaan, het hy 'n man met die naam Matteus by die tolhuis sien sit en vir hom gesê, volg my. Hy het toe opgestaan en hom gevolg. Jesus het by hom in sy huis gaan eet, en baie tollenaars en sondaars het saam met Jesus en sy disciples kom eet. Toe die fariseers dit sien, vra hulle vir sy disciples, waarom eet julle leermeester saam met tollenaars en sondaars?
Maar Jesus het dit gehoor en gesê, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is, gaan leer wat dit beteken. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. Matteus het geld gehad, hy het dalk sekuriteit gehad, en alhoewel mense nie vir hom gehou het nie, het hy dalk 'n bietjie van 'n status gehad. En toe hy vir Jesus ontmoet, het hy alles net daar opgegee. Die ontmoeting wat hy met Jesus gehad het, was lewensveranderend geweest. Jy kan vra, hoekom nader Jesus na ons toe? Hoekom nader God na ons toe? Ek wil vir julle lees uit Hebreërs 2 vers 9. God, ter wille van wie alles bestaan en deur wie alles ontstaan het, wou baie deel laat kry aan sy heerlikheid. Dit is hoekom hy sy enigste seun gestuur het. Dis hoekom hy nog aktief besig is om ons nader te trek. Want hy wil graag hê ons moet deel kry aan sy heerlikheid, deel kry aan die ewige lewe. Die volgende twee verhale is verhale van vandag. En dit is vir my belangrik, veral om te kan sê dat Jesus nog vandag betrokke is. Dankie, Jean, volgende ene. Hier is die verhaal van Esther Ahmad van Pakistan. Pakistan is vandag is vijfde op die lys van geopende deure as 'n World Watch List van lande waar Christene vervolg word. In Pakistan is die Christene die laarklas mense, hulle veer die strate, daar word hulle op neergekyk. En as jy 'n moslim is en jy gaan oor na 'n Christen toe, dan het jy basies jou eie doodsvonnis geteken. Ek weet hier by Manne van die Woord ondersteun ons ook mense in Pakistan, en nadat ek hierdie boek gelees het, kon ek eers regtig besef hoe dit daar gaan. Die verhaal van Esther Ahmad, toe sy gebore is, haar pa wou graag 'n seun gehad het. En toe sy gebore is haar pa baie ongelukkig geweest. En van kleins af het hy nie baie tyd aan haar gespandeer nie. En al hoe sy kon sy aandag kry was om die perfekte moslim te wees. En toe na skool is sy college toe en by geleentheid vra hulle wie wil volunteer om by 'n jihad training camp aan te sluit. Dis 'n toeriste opleidingskamp. Sy het toe haar hand opgesteek en 'n week voordat sy moet aanmeld by die kamp, toe is sy moedeloos en dis vroeg die oggend en sy is op die vloer en sy wil begin bid. In Islam het jy 5 gebede wat jy elke dag opsê en dit is voorgeskrewe gebede. In die oggend wil sy nie die voorgeskrewe gebed sê nie en sy sê vir God sy kort hulp. En ek wil vir julle lees. As I was praying, my mind began to drift. I wondered about heaven and hell and whether Allah would be merciful if I, an unclean woman, were to die at that very moment. Where would Allah send me? Had I done enough? Soon I was dreaming. In my dream, I was in a graveyard. I knew that I had died, and my death has not been a glorious act of jihad. Terror coursed through me. I was afraid I would step on the graves and hurt the people trapped in them. Everything around me was soaked in darkness. I could practically taste it. I was desperate to leave and searched in vain for a way out. Allah, I called out in Urdu, please be merciful. I kept searching for an exit, but stopped when I saw a single light appear in front of me a little way off. The closer the light came, the more clearly I could see. It shone brighter than anything I'd ever seen. It was like the sun in full blaze, yet somehow I could look at it. As the light came closer, I saw that it had a face, hands and feet. It was not just a light. It was a person, a man, and he was speaking to me. Come and follow me. No, I replied.
Esther, come and follow me. The name this man used confused me. I'm sorry I told the man made of light, but I'm not Esther. I'm Zakira Ahmad, and I don't want to follow you. The voice was softer when it spoke for a third time. The warmth and love that flowed with the words spread deep into my skin. My daughter, come and follow me. I couldn't say no a third time. I didn't want to say no. I wanted to live in that voice, to inhale those words and float on them forever. He turned to me. I could feel the light deep in my lungs. I am the way, the truth, and the life, he said. Esther het daarna 'n jong man ontmoet by hospitaal, wat 'n Christen was. Hierdie jong man het gecoach, hy het vir haar Bybel gegee, en hulle het goeie vriende geword. Op 'n dag het Esther en haar ma in die mark gestap, haar ma het in hartprobleme gelei, en sy het by die mark in mekaar gesak. En op haar plek het Esther vir haar gebid, en sy het onmiddellik genees geword. En haar ma het haar lewe vir Jesus gegee daarso. Paar maande later het haar pa uitgevind dat Esther 'n Christen geword het, en hy was briesend geweest. Hy het toe gereel dat vir 4 weke lank elke oggend moet 'n islam geleerde by hulle huis kom en Esther oortuig om terug te gaan islam toe. Esther was maar 'n jong Christen geweest van 'n paar maande. Elke oggend het 'n geleerde gekom en Esther kon elke vraag antwoord en verkeerd bewys. Na die 4 weke verby was, was al gelewe in gevaar gewees. 2:00 AM toe haar ma laat ontsnap uit die huis uit. Sy en haar vriend het op 'n motorfiets geklim en gevlug na 'n ander dorp toe. 'N paar maande later moes hulle weer vlug en is hulle nou in Amerika. Dankie, Jean. Die laaste verhaal is van Ahmed Joktan. Hy is van Saudi-Arabië. Sy pa is 'n mufti. 'N mufti is soortgelyk aan 'n kardinaal in die katolieke kerk, maar is in die moslim geloof. Op 13-jarige ouderdom kon Ahmed die hele Koran uit sy kop uit in volgorde opsê, sonder 'n fout. Sy pa wou gehad dat hy moes verder gaan studeer het in die islam geloof. Hy het medies gaan swat. En toe hy begin swat het, kom hy agter sy Engels is nie baie goed nie. En is hy toe Nieu-Seeland toe. In Nieu-Seeland het hy Engelse klasse geneem. En in die week van Ramadan kry hy 'n droom waar Jesus aan hom verskyn en ek word dit graag vir julle lees. Sometime after drifting to sleep, I had a dream so vivid and real that I can see it now, even as I write. Playing before me as if on a movie screen. Cutting through the stillness of the night, the balcony doors of my room suddenly burst open, and through the rushing wind came a booming, majestic voice. Falling over me as a wave as deep and high and mighty as the sea itself. Then, like a magnificent fire of pure light, a glorious figure walked through the balcony doors towards me. So bright was his radiance that I could barely look upon it. His voice was loud, but also beautiful and inviting. He spoke to me in my mother tongue of Arabic. Come to me, he said. The majestic, otherworldly figure was welcoming me and inviting me to come to him. I was terrified. My heart beat uncontrollably beneath my chest. Fear took me from all sides. Trembling, I screamed the only words that came to mind. Where must I go to find you? The figure draped in a robe of sunlight was so near, right before my eyes, yet so infinite and glorious that he both filled and extended far beyond what eyes could see. He seemed untouchable, so far away and yet so near and personal. Go to the house with white pillars, he answered.
there you shall find the truth. I looked away, and there I saw that the entire side of the room had been transformed into the house of which he had spoken. Rising impossibly, but in perfect alignment with a small space, keeping its true size and scope. And then, just as suddenly as it had begun, my dream ended. Ahmed was by die mekaar gewees en later die week gaan loop hy in die buurt rond. En toe hy is om 'n draai stap, toe sien hy na hierdie White House, of die huis met die wit pilare. Dit was 'n kerk gewees. Hy klop aan die deur en toe die predikant oopmaak, hierdie predikant hom verwag. Julle kan die boek gaan lees hoe dit gebeur het. En die twee het bevriend geraak en die predikant het hom ook gecoach en hy het sy lewe vir Jesus gegee. Hy is terug Saudi-Arabië toe en hy wou desperaat by 'n kerk aansluit. Die kerk in Saudi-Arabië is eintlik vir uitlanders bedoel. Elke keer as hy by 'n kerk aangeklop het, dan sê hulle vir hom, van waar af is jy? Dan sê hy, nee, ek is van hier, ek is local. Dan sê hulle, nee, jy kan nie, dis te gevaarlik, ons gaan jou nie toelaat nie. Enigste kerk wat hy kon kry was 13 ure weg in Jordanië. Donderdagaande na klas, dan klim hy in sy kar en ry 13 ure om die preek te gaan bywoon die volgende dag. Ek dink, is hierdie Sondag as jy langs jou vrou wakker word, dan sê jy vir jou graag 'n preek in Kaapstad gaan bywoon. Dis omtrent die ekwivalent. Hy het ook toe later, toe sy familie uitvind dat hy Christen geword het, hy gevlug vir sy lewe. En hy is ook vandag in Amerika. Met hierdie verhale wil ek demonstreer dat Jesus dieselfde is. Hy gebruik dieselfde woorde as wat hy 2000 jaar terug gebruik het. Hy het nie verander nie. Hy is vandag nog aktief besig om mense na hom toe te trek. En vooral in die moslimlande is het ongelooflik die aantal testimonies wat jy kan lees. Hoe Jesus actief bezig is vandag nog. Ons wat sê dat ons voorbeeld, of ons wat sê dat ons vir Jesus volg met 'n voorbeeld wees. Sodat mense na ons kan kyk en sê maar, daar is iets anders dan daai persoon. Wat maak hom anders? Hoekom leef hy anders? Hy leef anders ter as die wêreld. As jy Paulus se briewe gaan lees, hy het klomp karakteristieke van hoe 'n Christen se lewe moet lyk. En ek wil net drie uitlig. In 1 Johannes 4 lees ons dat hulle sê God is liefde. 1 Johannes 4 vers 9, hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. In Lukas 10 vers 25 is daar 'n wetgeleerde wat vir Jesus vra, wat moet ek doen om ewige lewe te kry? Jesus sê vir hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, al jou krag en jou hele verstand en jou naaste soos jouself. En toe die wetgeleerde vra maar, wie is my naaste? Toe vertel Jesus die storie van die barmhartige Samaritaan. En dis hoekom ek die tweede punt daai het, barmhartigheid. Verlang het ek nie mooi geweet wat barmhartigheid beteken nie, tot ek die Engelse woord gehoor het, mercy. En jy kan dit as, daar's twee definisies wat jy kan sê. Die een is, as iemand iets teen jou verkeerd gedoen het, hou jy het nie teen hom nie. Jy reken het nog nie toe nie. En die ander definisie kan wees, iemand wat swakker as jy is, finansieel, emosioneel, geestelik, fisies, dat jy hom nie afbreek nie, maar jy bou hom op. Ons lees in Matteus 9, wat is nou wat ons vroeger gelees het, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. In Lukas 6, wees barmhartig soos julle vader barmhartig is. En dan die laaste eienskap is vergifnis. Toe Jesus sy disippels geleer bid het hy vir hulle gesê, hulle moet bid en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Eers toe ek besef hoeveel God my al vergewe het, kon ek ander mense begin vergewe. Dankie, Jean. Om Jesus te volg,
waarborg nie dat dit maklik gaan wees nie. Die drie verhale wat ek julle van vertel het, al drie mense het alles opgegee. Hulle familie, hulle land, hulle vriende, hulle sekuriteit, geld. Maar toe hulle Jesus ontmoet het, kon hulle nie anders as om alles op te gee nie. As ons lees in Matteus 16, die opskrif van Matteus 16 is om Jesus te volg. Matteus 16 vers 24. Ek gaan vir julle dit lees. As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën. Sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het die mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal een mens gee in ruil vir sy lewe? In 2 Timoteus 3 skryf Paulus vir Timoteus, hy probeer hom bemoedig. En Paulus skryf daar, almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Dis amper soos, dis nie 'n vraag nie, dit is, hy sê, dit sal so wees. Prentjie wat ek daar vir julle wys is van die 1040 venster. Is 'n bekende area wat ek daar vir julle wys. 3.1 biljoen mense in daai area het nog nooit gehoor van Jesus nie. En ek dink baie keer aan myself, hoe moet het voel om jou hele lewe deur te gaan sonder om ooit die waarheid te weet? Nie almal kan Midde-Ooste toe gaan nie, en ek dink die nood in ons land is net so groot. En ek wil vir julle vertel wat die laaste 3 weke met my gebeur het, en December wat verby is, vra my ma vir my, het jou tuinman een Bybel? Ek sê nie, ek weet nie, ek sal bietjie uitvind. 3 weke terug vra ek my tuinman, sy naam is Daniel. Vraag my, het jy een Bybel? Hy sê nie, hy het nie een Bybel. Kry kom boeken toe, koop vir my Bybel. Ek vraag vir my, het jy al gehoor van Jesus? Hy sê nie, hy het nog nooit gehoor van Jesus nie. Ek bel vir Joshua, ek sê vir Joshua, nou moet jy kom help. Ons die man is so wat moet hoor. 2 weke terug, Saterdag, sê ek en Joshua en Daniel, my bediende Nelly, en haar sister om die eetkamertafel. Ons begin by die begin, Matteus 1. Laas Saterdag vat ons Matteus 2. En om deel te wees daarvan is 'n groot voorreg. Dankie Joshua vir al jou hulp daar. Daar was dalk nog tyd vir een story en dan gaan ek afsluit. Onlangs in Iran was daar 2 vrouens, jong vrouens, wat hulle so radikaal vir Jesus. Hulle het op 'n manier Bybels in die hande gekry en hulle het so kaart van Tehran in hulle woonstel opgeplak. En hulle het van boof begin tot onder. Elke aand stel hulle rugsak op hulle rug en pak vol Bybels. Stap hulle 8 ure in die aand, by elke huisie wat hulle voorbij gaan in die postbus, sit hulle Bybel. Een paar maande later, is daar 'n berig op die TV, waar hulle sê, daar is 'n Christen organisatie wat besig is om te evangeliseer in Tehran. Hulle probeer hierdie organisatie vind en toemaak. Wat hulle nie weet nie, is net 2 jong vrouens. Toe hulle uiteindelik gevang is, het hulle 22.000 Bybels afgelever. Per hand. Hulle is ook in die tronk gegooi en soveel so dat die paus van die katholieke kerk 'n brief geskryf het aan die president van Iran en gesê het, hy moet daai 2 vrylaat. Daai 2 vrouens is ook vandag in Amerika. Ek dink die generasie van vandag het rolmodelle nodig, hulle het stories nodig. Van mense wat voluit vir Jesus gaan. En dan wil ek afsluit. Ek dink hoe ouer ek word, hoe meer besef ek hoeveel geduld God met ons het.
Ek wil vir julle lees uit 2 Petrus 3. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle. Omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal moet bekeer. Met Paasnaweek wat om die draai is en die oorwinning wat Jesus reeds behaal het, sluit ek af met die laaste skrifgedeelte, Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou, en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het, en saam met my vader op sy troon gaan sit het. Dankie manne, kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat u vir ons gesterf het. Heer, dankie dat u nie net opgevaar het naar die hemel toe en daar geblei het nie, maar dat u elke dag actief bezig is om ons naar u toe te trek. Heer, geef ons die kracht om een voorbeeld te wees vir ander mense. Geef ons die bereidwilligheid om die boodskap te deel. Heer, en trek die mense nader, wat nog nie van u gehoor het nie. Amen. Baie dankie Jan. Ek is my so lekker om volgend vir Jan ook te geluister het. Jan, ek dink daar gaan nog baie geleenthede wees, wat jy ook met ons gaan getuig en die woord gaan bring. Jan het 'n hart vir sendings, wat jylle kan achterkom. Hy is ook 'n ou staatmaker, daarby uitreike na Zimbabwe toe. Hy speel een belangrike rol daar van die beplanning en al die reëlings. So baie sterkte ook Jan en vir jou en die ander Janne en die manne wat voorbereid vir die Zimbabwe uitreik. Ons sal nog later vele meer inlichting gee, manne, as daar van julle is wat wil saam gaan. Ek denk het gaan een baie groot geleentheid wees. Toe Jan so praat, toe kon ek nie anders daar om te dink. En julle moet my nou nie vandag verkeerd verstaan nie, vooral nie die manne wat nou inskakel op Zoom of later gaan kyk nie, maar die gedachte kom by op, dat vir ons as Christen in Suid-Afrika het godsdienst eindelijk goedkoop geraak. Goedkoop in die sin, dit is so makkelijk. Dit is so makkelijk om, daar is een oor aanbod van die beste boodskappe wat jy oorals kan kry. Jy kan op internet gaan, jy kan oorals te gaan, en van oom Engels af, noem het deur, selfs hier by ons. As ek terugdink oor die laaste 12, 13, 15 jaar, wat se sprekers ons al hier gehad, ons is eindelijk so bederf met goeie sprekers. En as ek nou kyk na Jan het gepraat van in Pakistan, hoe moeilik is het daar, toe pastoor Anili gewees het van Pakistan, Walter, ek dink jy het nog saam gewees, ons het pastoor Jan hier goed, ons saam met hom gaan vergader. Die stories wat hy vertel daar so, dit laat ons projekte wat ons het in die weste van Pretoria, waar ons sê mense kry baie swaar, dit laat dit eindelijk soveel erger lyk wat daar aangaan. Daar's kinderarbeid is in baie dele daar is die norm. Kleintjies van 5, 6 jaar oud werk al in baksteenfabrieke van die oggend tot die aand en die enigste beloning is dan in die einde van die dag is dit 'n stukkie brood of die basiese kos. Die plekke waar hulle baie keer die woord bring, as hulle gevang word daar, dan gaan hulle lyfstraf kry. Die eerste keer wat jy dit doen, denk ek het hy gesê, is 20 hou, die volgende keer verdubbel het en so, en later kan jy self permanent in die tronk kom. So, dit is baie groot uitdagings wat hulle het. En dit is nie net in Pakistani, dit is in die 10-40 venster, in die eerste van die lande is dit maar so, in China en baie lande is dit baie groot vervolging. En dan dink ek nou, hoe makkelijk kom het vir ons? En hoeveel keer kry ons 'n verskoning om nie te getuig nie? Dit wat Jan gesê het, wat hy gepraat het met sy tuinwerker, hoeveel van ons het al gepraat met die tuinwerker? Ek weet, ek het so 'n klompie jarig man gehad wat vir my gewerk het. Hy het die EJ3 kursus gedoen. En die man was so aan die vlam gewees. As hy gaan brandstof ingooi het, dan het hy verkeersknoop veroorsaak. Want hy het al die petroljoggies daar, het hy 10,
het hy eers bekeer en hy het oralste waar hy kom, het hy, hy service aan die brand en dit maak my opgewonde. En hoeveel van ons doen hierdie dinge? Kan julle onthou so 'n paar jaar terug, 2 jaar terug, 3 jaar terug, het ons by Manne van die Woord, het ons die slagspreek gehad, vat 5. En dit het gesê, jy moet vir 5, ten minste vir 5 mense, moet jy bid, of het nou mense is, in jou familie is, of waar ook al, wat ongered is, of wat in een krisis is. So bid vir hulle. En as dat meer is, begin jou ander hand ook vat van die. Bid vir jou geliefdes. Bid vir jou naastbestaandes. Bid vir jou collega's. Bid vir die mense om jou. En elke moeiliker ene. Bid vir die politiek, vir dit wat aangaan. Groot rede van die chaos in ons land op die oomblik, dink ek is omdat ons nie meer bid vir ons leiers nie. Ons is kwaad en ons is omgekrap. Ek is self skuldig daarin. As mens kyk na die nuus en die goeders, dan is mens negatief. Ons moet weer begin bid. Dit het die Joodse volk gedoen. Toe dit sleg gegaan het, dan bid hulle en dan God hulle geseën met goeie leiers. So daar is soveel geleenthede wat ons allemaal net die woord kan uitbring. Ons hoef nie allemaal Pakistan toe te gaan, of Zimbabwe, of Malawi, of waar ook al nie. Daar is so groot geleentheid vir elkeen van ons, om die woord uit te bring. So ek gaan so 'n bietjie oorskakel daar na die manne op Zoom toe, Pieter, as jy dit kan faciliteer, dan kan ons 'n bietjie insette kry. Manne, neem die vrymoedigheid, en dan gee jy hulle insette. Lucas, jy het so 'n bietjie later gekom vanoggend, is lekker om vir jou op te sien. Ek wens al was tyd geweest dat ons vir Lucas ook kans kon gegee het. Ons het die Bybels gekry wat jy voorgevra het, Lucas, ons gaan het vir jou na die tyd gee, so dat lekker om vir jou op te sien. Man, as daar van julle is, wat voel jy wil betrokke raak iewerste, maar jy weet nie waar nie, kontak vir ons. Hier is soveel mense wat Bybel soek, daar is soveel geleenthede. En as jy nêrens kan doen nie, as jou finansies dalk nie vir jou goed is, wat ek kan, julle kan bid, kom ons begin betrokke raak op die verskillende vlakke wat die Here vir ons sê. So ons gaan oorskakel bietjie daar van die manne van Zoom toe. Pieter, as jy dit kan faciliteer asseblief, dit sal lekker wees. Baie dankie. Ek hoor graag van julle. Goed, daar het julle dit, manne. Wie wil inset lewer? Hier moet jy nie op mekaar wag nie, gaan voort. Mute jou, haal jou mute af en gaan voort. Hier is wijse manne hierso. Kom ons hoor. Ja, Pieter, ek besef net môre en ek wil net vir Jan sê, baie dankie vir 'n great boodskap. En net weer dat hy besef dat daar altyd 'n plek is waar 'n ou betrokke kan raak. Daar is, ons is soos Andrew gesê het, ons is so gemaklik om terug te sit en te kyk wat ander ouens die goed doen. En dan agterna te kritiseer as daar iets nie gedoen is nie. Ek besef net weer dat daar is 'n geleentheid vir elkeen van ons om iewers te betrokke te raak. En dat ons moet ons alies moet lig en iets begin doen. En nie net kyk dat die mense rondom ons dalk iets moet doen nie. Nou. Dankie Johan. Wie is volgende? Môre manne, dis Willie wat praat hierdie kant. Môre almal. Baie dankie vir die mooie boodskap, Jan. Dit was wonderlik om jou bietjie te hoor en te sien hoe die Here ons oprig en nuwe seisoen vir ons elkeen het. Ek wil ook graag noem dat ek het heel wat kinderbybels, so as daar Engels en Afrikaanse kinderbybels, meer een speel en een inkleer en een opkindervlak bybels. So as daar mense is wat vir die kinders, Afrikaans en Engels, kinderbybeltjies wil aanskaf, is julle welkom, ek kan vir julle dit voorsien, en dan het daar, vir elke werker wat op my plaas kom, werk by my, kry ook 'n bybel, en ek het 'n paar extra verskillende taal bybels, Zulu, Sotho, daar is in Engels, ek het Engelse bybels ook, grootmens bybels, en Afrikaans. So as daar mense is wat 'n paar bybels nog wil hê, ek kan 'n aantal bybels, nie massas nie, maar ek het 'n paar bybels wat ek ook kan help mee. Veral as iemand sê, maar ek wil graag vir my werker by die huis, ek voel dis waar ek sal graag wil
help met Bybels. So julle is baie welkom met my te praat daaroor. Ja, en dan wat 'n voorreg ook om die kinders te bedien. Iemand het een keer 'n stelling gemaak dat daar word elke dag babas gebore. Elke dag duisende babas of swart en wit en indier en daar word duisende babas gebore elke dag. En daai babas moet ook van Jesus hoor. Hulle het nog nie van Jesus gehoor nie. En elke dag is daar nuwe inskrywings by kleuterskole en laerskole en hoërskole. En dis my bedieningsveld en dis waar die Here my gebruik is om die kinders te bedien. So dit gaan nooit stop nie, want daar word elke dag babas gebore. En so dis 'n voorreg om dan deel te wees van die evangelie van Jesus te verkondig aan die kinders. En ek is baie opgewonde om weer die skole te begin bedien en die kleuterskole waar ons die evangelie van Jesus aan die kinders bring. By elke optrede nooi die kinders om saam met my te bid, kliphard hulle oogies toe te maak en te sê Jesus, dankie dat jy gesterf het aan die kruis vir my. Dankie dat jy my sonde skoon was. Ek neem u aan. Ek vra dat u my u kind maak en dan maak hulle seker, ons maak doodseker dat die kinders Jesus aanneem en hom ontvang as hulle verlosser en saligmaker. En so word die koninkryk van God verkondig by die kleuterskole en by die laerskole en by die hoërskole. So baie dankie dat ek kan deel wees van hierdie pragtige mannegroep en dat ek kan hoor hoe die Here mense gebruik en kom ons stap uit. En soos Jan gesê het, ons moet die Christene wees. Ons moet die lig wees. Ons moet uitgaan. Ons moet praat. Ons kan nie by die huis sit en ons kan nie net aangaan met ons dag en werk en allerhande goed jaag. Maar Jesus sê, soek eers die koninkryk van God en al die dinge sal bygevoeg word. So kom ons soek die koninkryk. Kom ons gaan verkondig. Soek 'n plek. Geef vir iemand 'n Bybel by 'n petrolstasie. Geef vir iemand 'n vra vir iemand, kan ek vir jou bid as jy sien hy skry swaar. Daar's soveel geleentheid om ons by die werk as iemand swaar kry, vra vir hom, kan ek vir jou bid? Kom ons reik uit na ons mense toe om ons. Baie dankie manne, geseënde ja. Vir julle. Baie dankie Willie. Jy weet in al my jare het ek nog net een keer een persoon gehad wat my gebed geweier het. Jy weet? Ja. Niemand sal weier as jy ja. vir hulle vra kan jy bid. En die Here doen die res, jy weet, ons hoef nie die ouens te red nie. Dis die Heilige Gees se werk. Ons moet net daai saad wees, net daai lig en sout wees. Ja, dankie Willie vir al jou werk. Dankie. Wie is nog manne? Wat van die wysheid in Alberton? Hey, dankie. Ek het so 'n paar jare terug by 'n skool, hier so 'n spesiale skool in Katlehong gekom en toe sê ek vir die ou, maar ons is by die Gideons en ons deel die Bybels uit, maar hoe sê mens God is liefde in ander tale? En die ou het my onder hande gevat en het my so vir 3 maande lank gehelp met die uitspraak van dit. Nou, my uitspraak is nou nie heeltemal perfect nie, maar as jy met die ou in sy eettaal vir hom sê, God is lief vir jou, dan verander hy dit. En dit is sommer makkelijk om te sê, Sesotho Modimo Uagurata, Nzulu Nkulukulu Uyakutanda, Nkosa Itiko Uyakutanda, Venda Muzimo Uaufuna, Tonga Sikembu Shakuranda, en Portugees Dios Di Alma, Shona Mugwari Amakuna, en Tsewa Malungu Amakukonda, en sommer net so in te gooi, en wat is hierdie koi en koi taal is ten ka ten ka kom. Nou as jy dit met mense deel en net vir hulle sê God is lief vir jou, dan het jy daai ou al baie ver op die paadjie na Jesus toe gesit. So gaan leer vir jou 'n paar tale gebruik dit. Ek
gaan einde en kyk wat doen die Heilige Gees met die mense as jy met hulle praat. Baie dankie. Ja, jy sien ek het geweet daar is wysheid in Alberton. Dankie, Koos. Wie is nog, manne? Ja, as ek wil net... Daar sê Samuel, gaan voort. Môre, nee, ek het net gedink toe Jan gesê dat hy is gevra of die 10 man na Bybel het en hy het gesê, nee, hy sal dit uitvind. Nou, ek besef dit was 'n persoonlike besluit om uit te vind of die 10 man na Bybel het. En hy het die stap geneem en uitgevind en die 10 man het aan die einde van die dag 'n Bybel gekry en nou loop hulle op pad met hom. So ek besef net, dit is, die evangelie is 'n geleentheid wat persoonlik aangegryp moet word. So vir my is dit ook 'n persoonlike geleentheid wat ek moet aangryp om iewers betrokke te raak. Nie net my en rondom my familie en my vriendekring nie, maar om 'n persoonlike stap verder te neem om uit te reik na iemand wat ek glad nie ken. Dit is die besef wat by my opgekom het. Baie dankie. Dankie, Samuel. Baie dankie, manne. Ook vele manne daar op Zoom se insette. Samuel, jou daar van die Faroe Wamboland, wat jy ook vir ons so gereeld inskakel en deel is van dit. Toe Koos nou gepraat het van die verskillende tale daar, die laaste ene, moet ek hom eerlik sê, dit klink partykeer so seker so wat ek klink as 'n taxi voor my inry, daai tonklak, klink so ek sal daai eers so 'n bietjie moet gewoond raak. Maar baie seën ook daar om Koos vir jou werk wat jy daar doen. Manne, dis lekker gewees om so saam te kuier. As jy dink iemand het nodig om hierdie woord te hoor, nou ook die ander wat opgeneem word elke oggend. Stuur die links uit, ons stuur vir julle elke dag op die links en gaan kyk daarna, gaan kyk na al die boodskappe wat julle gemis het of luister het na dit op die podcast, so dit is baie lekker. Mag elkeen van julle baie geseënde paastyd het, mag dit 'n tyd wees wat ons maar net weer so bewus raak van Jesus se groot liefde, dat ons ook in hierdie tyd maar net weer 'n bietjie self ondersoek doen van ons eie situasie. Is ons maar deel van hierdie gemaakstroom, wat maar net vannag inskakel op internet, of op Netflix, of Hakel, of YouTube, en vannag kyk na een boodskap, en nou gaan het weer aan. Of wat doen ons? Ons moet nooit vergeet, wat is die groot opdrag nie? Die groot opdrag wat Jesus gegeet voor sy hemelvaart, is dat ons moet uitgaan, en ons moet gaan getuig. Gaan en uit en maak disciples van alle nasies. So, dit begin eerste, dit begin by jou familie, dit begin by jou gesin. As jy 'n broer of 'n suster het, of 'n kind, of wie ook al, of 'n pa het, wat jy weet, wat nog nie die Here ken nie, dis waar het begin. Maar dis nie waar het ophou nie, dis nie waar het eindig nie. So man, is seën vir julle. Jou oorwinning in Christus Radio. Basraak Web Radio. Basraak Atelier WhatsApp kontak. 061 42 77 605.